the darkness, I called your name. Into darkness, your mercy came. You called me out, lifted me up. How great is your love. You bore my weakness, you took my shame. Buried my burdens in fields of grace. You called me out, lifted me up. How great is your love. From the heights of heaven, you stepped down to earth. In a sin perfection, gave your life for us. And we are amazed, yes we stand in awe. For we have been changed by the power of the cross. How great, is your love. How great is your love. How great is your love for us. In your kindness, you lead me home. In your presence is where I belong. You called me out, lifted me up. How great is your love. From the heights of heaven, you stepped down to us. In a sin perfection, gave your life for us. And we are amazed, yes we stand in awe. For we have been changed by the power of the cross. How great is your love. How great is your love. How great is your love for us. How great is your love. How great is your love. How great is your love for us. How great is your love for us, oh Lord. How great is your love for us, oh Lord. There's no one like you, God. There's no one like you, God. There's no one like you. Yeah. There will never be. God like you, love so true. There will never be God like you, love so true. There will never be God like you, love so true. There will never be God like you, love so true. There will never be God like you, love so true. There will never be God like you.
love so true. Yeah. How great is your love. How great is your love. How great is your love for us. Great is your love for us. How great is your love. Yes, Lord, thank you that regardless of the circumstances that we are in, God, that you are good. God, you are good. You always stay the same. You've always been good. You always will be good, Lord. Doesn't matter where we are and what place we are at, Lord. You are good. And we'll declare aloud this morning that you are good, Lord. You are good, God. How great is your love. How great is your love. How great is your love for us. Desperate for you, desperate for you. I surrender.
like a rushing wind. Jesus, breathe within. Lord, have your way. Lord, have your way in me. Like a mighty storm, stir within my soul. Surrendered, God. God, we thank you that you're our hope in our lives. Father, you're the beacon that we move towards to God. You're the lighthouse in our lives, God. God, we trust you for bigger things. We trust you for greater things in our lives, God. Lift your name on high, Lord. Come on, church, let's sing this. And I stand. And I stand with arms
Lord, to you surrendered all I am is yours. One more time. I stand with arms high and heart abandoned in awe of the one who gave it all. I stand, my soul, Lord, to you surrender. Oh Heere, wat een wonderlijke voorrecht is het om vanmorgen die woord te kan deel. Vader, ek bid vir elke een wat vanmorgen die woord hoor. Berei ons harte voor. Mag die saad op goeie grond val. Mag ons u verheerlik in vanmorgen se diens, Heere. Mag elke een in sy sitkamer waar hy is, weet dat hy weet dat hy weet, Heere, dat u hom lief. En Heere, dat daar 'n plan is vir elke een se lewe. Dankie vir wie hy is, Heere. Ons geef u eer dat u koning is. Dankie vir u seën. Dankie vir u liefde. Dankie in hierdie tyd van chaos, Heere, waar ons is. Dat ons vast kan hou aan u wat standvastig is, Heere. Thank you God that you are not shaken. Dankie dat u nie bang is vir corona nie, Heere. En dankie dat u 'n plan het vir u kinders, Heere. Ons staan op u woord, Vader, dat u alles sal ten goede laat meewerk vir die wat u lief het. En Vader, ons bring ons hart en ons lewens voor u. Seën die woord en dankie vir wie u is. Amen. Welkom by ons aanlydiens vanmôre. Ek hoop jy het 'n wonderlike Sondagoggend saam met jou gesin. Opgestaan, 'n koffietjie gekry, kinderkerk geluister, tyd in worship spandeer, jou hart voorberei vir die woord, en ek hoop jy is reg om vanmôre te groei en die woord van die Here plek te gee in jou lewe en die woord te vang, dit 'n plant in jou hart, nie net toe te laat dat dit wat ek vanmôre sê gesaai word oor die lewe nie, maar dit te vat en dit waarlik te plant en te sê Here, ek plant hierdie strategies in my lewe want ek verwag groei. We expect the harvest en ons verwag Here dat dit wat vanmôre gedeel geword gaan groei. Dat is oor 'n tydperk van nou af, oor 'n 4, 5 of 'n 6 maande van nou af, die vrug kan sien van die woord wat ons vanmôre geplant het in ons lewens. 'N kort ding wat ek wil deel is dat ons kontakdienste vereers gesluit is tot die president weer gaan praat. Ons vertrou en ons bid dat ons teen 1 Augustus terug gaan wees, so vir die maand van Julie gaan ons nog steeds op kontakdienste wees. Wat dit vir ons beteken as gemeente is die volgende. Dat daar is steeds leefgroepe. Indien jy nie in 'n leefgroep is nie, gaan jy teen in hierdie tyd voel dat jy alleen is. Kontak asseblief die kerkkantoor dat jy so jou by 'n leefgroep kan connect. En die ander ding wat dit vir ons beteken is, dit gee vir jou die voorreg om waarlik die hande en die voete van die koninkryk te kan wees en dit uit te kan bou. En ek wil jou vra om in hierdie tyd die hart van disipelskap op te neem. So 'n challenge wat ek het vir elkeen van ons wat in kruislig is, is probeer om ten minste 1 vrugtevolle gesprek oor die evangelie te hê in die volgende maand en al moet jy jou Sondagoggend uitsit na die diens om uit te gaan om met 1 ouwe koffie te drink en net dalk die one-to-one met hom te bespreek of in 'n one-to-one sessie met hom die evangelie te deel, die liefde te deel of dalk te praat oor die liggaam van Christus. Dalk is dit iemand wat jy weet wat sy hart vir hart is teenoor die Here en dalk met hom te praat oor wie is kerk. As jy meer wil weet oor wie is kerk, gaan terug na die reeks toe wat ek bedien het vir die 7 weke oor Honor God en luister die eerste een in Honor God oor wat is die doel van kerk en wat die doel van ons is om die Here eer te bring en deel dit met iemand. So in die volgende maand sit dit vir jou uit om te sê Here, 1 persoon. Lord, I'm trusting for 1 person dat op 1 Augustus wanneer jy by die kerk se deure instap, dat jy iemand saambring. En iemand kan bring wat jy sê, maar ek het in hierdie tyd die voorreg gehad om by hom te bearbei. Dan die volgende ding is daar is geen manne aand en geen vroue vreugde vir die maand van Julie nie. En die rede vir dit is bloot omdat ons gemeente is op hierdie stadium in 'n diep corona situasie waar ons is. Ontsettend baie mense in die gemeente is siek. Ek wil jou vra om asseblief tyd te prioritiseer om te bid vir die gemeente. Ons stuur van tyd tot tyd op die kommunikasiegroepe stuur ons die mense uit vir wie ons kan bid. Ek wil jou vra prioritiseer dit om vir die gemeente te bid. Bid ook vir my en vir Marite, bid vir Johan en Diana, vir Ian en Doreen, vir Frans en Tina. Bid vir die ouderlinge ook, vir wysheid oor wat ek kan toe, wat om te doen, waar om te help, waar om tyd en energie in te gooi. Laat ons die mense in die gemeente kan bly lief hê. Maar elke een van ons wat hier is, is deel van dit. So ek wil jou vra om waarlik tyd in te sit, om saam met ons te bid en saam met ons te staan. Vir die volgende 2 tot 3 weke, gaan ons tyd in Romeine 1 spandeer. Ons is besig
in die laaste ruk met a culture van biblical learning, om te praat oor die woord en wat sê die woord, en ek het 2 weke terug dat ek bedien oor die visjes en die broodjes, en ek het net die skrif gevat en ek het net unpacked en net gesê, wat kan ons leer hier uit, wat kan ons hoor hier uit, wat sê die skrif bloot vir ons in hierdie ding, wat is die dieper betekenis wat die skrif vir ons sê in dit. Laas week het Rian een wonderlijke woord met ons gedeel oor die tent en het vir ons gesê dat wanneer jy inkom in die tent, kan jy nie anders te as om net een meis te wees die absolute detail, en jy kan eigenlijk nie weer gaan nie, en dat die verskil tussen die mense wat in Egypte, ach, die mense wat van die Israëlieten wat in die woestijn was, die verskil tussen hulle en tussen Joshua was, dat wanneer Moses uitgekom het uit die tabernakel uit, het die mense na Moses toe gegaan om te hoor wat sê die Here, maar Joshua het by die tentse deur bly staan, by die tabernakelse deur bly staan, om die teenwoordigheid van die Here te sien en deel te hê aan dit. En laat ons harte moet wees om by die teenwoordigheid van die Here te wees. En die beste plek vir ons om in die teenwoordigheid van die Here te wees, is om tyd te prioritiseer vir intimiteit met die Here, tyd in worship in die aand, 'n worship song op te sit op YouTube, worship song op te sit op jou foon, waarlik in te druk by die Here, wanneer dit dalk jy en hy alleen is, om saam te sing, saam te worship, tyd in die woord te spandeer. Die woord van God is goed om jou te onderrig en jou te laat groei, en waarlik tyd uit te sit vir daai intieme oomblikke met die Here en daarin te groei, en dan sal jy die mooi en die kruid en die standvastigheid van die Here beleef van wie hy is. Maar om bloot 'n spectator te wees en net altyd by Moses te wil hoor, maar wat het die Here vir jou gesê, wat het jy beleef toe daar binne was, jy sal nooit self groei en self op 'n plek kom van waar jy waarlik dieper en meer gaan nie. So ons is in 'n tyd waar ons praat oor biblical learning en wat die skrif bloot vir ons sê en ons dieper vat en ons meer te laat groei. So voor ek net inspring in dit, is in een van die one-to-one sessies wat ek gehad het in die laaste 2 of 3 weke, sit ek en ek praat met 'n man spesifiek deur die voorwoord van die one-to-one, en die voorwoord is so mooi wat hy sê, it's not about how much of the Bible you know, it's about how much of the Bible you can obey. En dit was my so mooi, dit maak nie saak hoe baie van die skrif jy ken nie, die vraag is hoe baie van dit gehoorsaam jy, en dis die ding van biblical learning waar ons gaan kom. So vir die volgende 2-3 weke gaan ons tyd spandeer in Romeine 1, en ek wil jou vra om waarlik saam met my vir die volgende 2-3 weke Romeine 1 te lees. Lees hom in die oggend, lees hom in die aand, lees kommentaries oor Romeine 1, hoor wat sê die Here vir jou uit Romeine 1 uit, kyk wat is daar binne wat jy sê, wow Here, hier is so baie waarheid hier binne, dis baie meer as om net deur te gaan en net bloot boere te lees. Ons het op 'n plek om waar die skrif nie net oor ons kan was nie, maar waarlik waar ons die skrif eet, waar ons die skrif deel mag van ons lewe en sê, Here, dit wat hy hierso sê, ek moet stop, prioritiseer en my lewe verander om my lewe in te rig om die skrif wat hierso sê te begin gehoorsaam. So ons gaan inspreek Romeine 1 vers 20 tot 21, en ek gaan elke week bedien oor 'n ander stuk in Romeine 1, so dit is nie noodwendig dat dit op mekaar volg nie. Ek gaan nie begin by Romeine 1:1 nie, ek begin by Romeine 1:20 vandag, en hy sê, for since the creation of the world, his invisible attributes are clearly seen, being understood by the things that are made, even his eternal power and Godhead, so that they are without excuse, because, en hier kom 5 ontsettende belangrike goed uit hierdie ding uit, because although they knew God, they did not glorify him as God, nor were they thankful, but became futile in their thoughts, and their foolish hearts were darkened. Nou, ontsettend baie keer as jy in hierdie skrif induik, en dit was my mooi, want die skrif is in my hart die hele week om te bedien, en ek het eers, teen donderdag aand het ek Rian se woord geluister van die vorige sondag, want ons het nie access gehad om het te kom luister op die sondagmorgen nie, en toe ek die woord luister en ek hoor Rian praat oor het, is het my bemoedigend om te sê, maar Here, dankie dat ek deel kan hê aan hierdie woord, en ek hoor wat hy gesê het en het pas aan, dis in my hart om Romeine 1 te bedien, en Rian het gepraat oor een stuk van Romeine 1, en dis my mooi hoe die Here goeders in mekaar laat vloei deur die Heilige Gees sonder dat ons dit beplan. So die 4 hoofgoeders wat ek hier binnen hoor vir vanmorgen, want die 5 hoofgoed is, although they knew God, dat die mense het hom geken, hoekom? Want hy sê, for since the creation of the world, his invisible attributes are clearly seen. Okay. Ek gaan nie vanmorgen ingaan in dit nie, ek sal in die volgende 2 weke bedien oor the invisible attributes of God. Vanmorgen gaan ons kyk na die woorde, to glorify him as God, they did not glorify him as God, nor were they thankful, but they became futile in their thoughts, and their foolish hearts were darkened. Nou,
Die woord futile, wat belangrijk is voor ons om te hoor, die woord futile betekent incapable, dis die definitie, incapable of producing any useful result. Pointless. Incapable of producing anything of worth, it's worthless. Daar is nie die vermoë ingesit om enigszins iets te kan doen wat eerbaar is, goed is, groei bring, lofwaardig is, in die woord nie. En dat hy sê dat omdat die ouwens een van twee goed gedoen het, nie gedoen het nie, hulle het nie die Here verheerlik as God nie, they did not glorify God and they were not thankful, was die konsekwens van dit net dat hulle gedagtes futile geword het. Nou belangrijk voor ons om te verstaan dat in die fysische wereld waar ons is, is dit baie duidelik dat elke actie het een reactie. As jy in graad 7 was en jy het wetenskap gehad, wat vandag bekend is as SW, dan sal jy onthou dat jy meneer gesê het, Andrei, skryf neer, elke actie het een reactie. As ek een bal vat en ek los hom en hy val, dan kraak hy die teels as hy op hom val, een groot eistergoon. Daar is een actie, die actie is ek los die bal, die reactie is die teels gekraak. Nou, vir ons in die geestelike realm is dit precies diezelfde, maar ons mis dit baie keer omdat die reactie met tyd digressed. Dit is nie een ding van ek maak my oor toe in die fysische en ek rij met my kar oor een stopstraat, die reactie gaan 10-10 en onmiddellik wees, want ek gaan aan een ander kar vastrij of in een lamppol en rij. Kijk, as jy in een kar klim, jy maak jy oor toe en rij op een pad, dit is een kwestie van tyd, jy gaan iets tref. Daar is nie een kans dat jy nie iets gaan tref, want alle paie stop iewerste. Maar in die geest, as jy jou oor in die geest toemaak en jy is ongehoorsom aan die woord of aan jou skepingsdoel, die primaire ding waarvoor jy gemaakt was, dan is die reaksie en die voltrekking van jou ongehoorsomheid vat een rikkie om in werking te kom. En dit noem ons grace, die Here gee ons kans om daai goed recht te stel. Nou, die eerste ding wat ek wil hê ons moet na kyk is die woord futile en die woord darkness. Die Here sê, omdat hulle geweet het wie God is, en hulle gekies het om hom nie te verheerlik as God nie, en gekies het om nie te, om nie dankbaar te wees teenoor die Here nie, het hulle gedagtes futile geraak, en as jy mooi dink in dit, amper een woord wat mooi beskryf is die woord onvrugbaar, het hulle gedagtes onvrugbaar geraak, en ek wil nie vandag praat oor dit nie, ek wil net begin met die onderste deel van die skrif, en dan die boonste twee goeders beskryf in hy stuk, wat glorifying is en thankfulness is, omdat ek wil praat oor wat is ons primaire skepingsdoel in hierdie tyd. Nou, wanneer jou gedagtes op die plek kom, en jy nie doen wat jy voor gemaakt was nie, dan sal jy sondag vir sondag, preek na preek op podcast luister, worship song na worship song luister op jou foon, en dit is saad wat binnen in jou gesaai word. Dink aan die vergelyking van Matteus 13, wat hy sê, daar was een saaier en hy het uitgegaan en hy het saad gesaai, hoor mooi. Hy het sy hand in die saadsak gesit en hy het saad gesaai waar hy gaan. Elke keer dieselfde saad, dis dieselfde saad uit die sak uit. En van die saad het op klipgrond geval, van die saad het tussen dissels geval, van die saad het langs die pad geval, van die saad het in goeie grond geval. En elke eense reaksie was anders gewees. Hoekom? Nou hierso, want dit gaan oor waar die saad lê. Is die saaier verkeerd? Nee, die saaier saai nie. Dit was die opdrag, saai waar, oralste waar jy kom. Orals waar jy kom saai. Nou, die saad wat gesaai word op een futile oppervlakte, beteken dat voor die saad daar val, weet ons wat die eindresultaat gaan wees. Enige ou wat sy denke gebruik en wat insig het en wysheid het oor enige, ek wil amper sê, een natuurlijke algemene kennis sal hy sal weet, dat wanneer ek een saad vat en ek sit om boe op een teerpad, dat een teerpad sy karakter eigenskap is die volgende, dis hard, niks kan in dit ingaan nie, die saad wat ek hier opsit kan nie doodgaan nie, want hy gaan nie kan ontkiem onder die grond nie, so dit is te vergeefs. Dis wat die woord futile beteken. Beteken jy kan sondag vir sondag in die dienst sit en die saad wat inkom gaan temporary wees. Jy gaan voel, wow, ek het saad binnen my gekry, maar na tydperk gaan jy jou frustreer, want jy gaan sê, ek sit vir jare in die kerk, ek sit vir maande in die leefgroep, ek luister soveel preek op podcast, maar daar is absoluut geen vrug in my nie. As jy vanmorgen daai persoon is, dan wil ek vir jou sê, die rede dat jy daar is, is nie, jammer, die rede dat jy daar is, is nie omdat jy verkeerde saad kry nie. Die antwoord vir jou is nie, jy moet die kerk skuif nie. Die antwoord vir jou is, jy moet nie een ander podcast soek, wat dit kan antwoord nie. Die rede vir dit is, daar moet een change in jou hart kom,
Daar moet 'n besef kom van wie jy is, vir wat jy gemaak was, en dat die gedagtes in jou kop moet verander, okay, as gevolg van jou dade. Nou hoor my, die gedagtes in jou kop moet verander deur jou dade van wat jy doen. Nou, die dade wat ek praat van wat jy doen is nie aan mens of wat mens kan sien nie, maar dit is juist die dade wat jy doen wanneer niemand jou sien nie. Okay. En wanneer niemand kyk nie, wanneer jy alleen is in jou binnenkamer, dit wat jy daar doen bepaal die kwessie van jou hart, dit bepaal die kwessie van jou gedagtes, die oppervlak van jou gedagtes, van die saad wat daar gelê word. O, ek hoop julle hoor wat ek sê. Hy sê so die eerste ding, dan sê hy in hy skrif, dan sê hy, although they knew God, they did not glorify him as God, nor were they thankful, but became futile in their thoughts, op 'n plek gekom waar hulle gedagtes absoluut geen goeie ding kan produce nie, die saad wat gesaai word kan nie ontkiem nie, and then their foolish hearts were darkened. Nou, die twee goed wat ons moet hoor uit dit is dat futile en darkness loop altyd saam. Dat ons moet weet dat as ons 'n stuk grond het en ons plant nie iets op dit, die grond laat ons nie toe om iets op dit te plant nie, dan kom daar goeters daarop wat ons nie wil hê nie. Ons hoef dit nie te nooi nie, jy hoef nie bossies te plant nie, dit groei van self, jy hoef nie... Een mooi vergelijking wat ek gisteraand aan gedink het is, dat as jy 'n leeg waterbottel het en die prop is af, dan is dit 'n kwestie van tyd, dan is daar stof daar binnen en daar is 'n spinnerak daar binnen, spinnekop, jy wonder, hoe het hy binnen gekom, wat soek hy? Die rede omdat hy daar binnen is want wanneer daar empty space is, en hy word nie gebruik vir die goed nie, vir die doel van sy creation nie, waarvoor hy gemaak was nie, dan sal die duister dit bewoon. Hoor mooi. Enige plek of enige oppervlakte, enige area of enige medium, matter, wat daar is, wat nie deur lig gepenetreer word en bewoon word nie, is 'n oppervlakte wat gegee is aan duister. Enige vertrek waar ek die lig ontneem, behoort aan die duister dan. Dit klink vreemd, maar dit beteken donkerte is daar binnen. As ek die lig uit, 'n bal uithaal, ek haal die lig uit, dan is daar donker binnen. Dit is net die wet van die lewe, van hoe dit werk. En die wet van die gees van die Here is dieselfde. Dat wanneer die Here nie in X is nie, dan is daar geen weerstand. Wanneer iemand nie die wapenrusting, as ek so kan sê, as jy nie die gees van God in jou het nie, die gees van God kom met beskerming teen ons, dan kan staan niks om die duivel af te weer, wat kom verstaan om jou lewe duister te maak, en jou gedagtes duister te maak, en jou gedagtes op 'n plek te bring, waar jy opeindig in suggestiewe denke, in haat in jou gedagtes, in twis in jou gedagtes, in naaiwer in jou gedagtes nie. So hy sê, daar is twee goeders wat hulle moes doen, omdat hulle geweet het wie God is. Omdat hulle nie gehoorsaam was aan die twee goeders, wat hulle spesifieke skepingsdoel was nie, is die konsekwens van dit futileness, hulle het futile geraak in hulle gedagtes, en dan, omdat hulle futile was, het duisternis gevolg. Ontsettend belangrik. When the seed of light is sown into your life, and that seed's name is Jesus, wanneer die saad van Jesus in jou lewe gesaai word, wat die lig van die wêreld is, dan moet die saad dood gaan, sê die skrif, laat hy kan ontkiem, laat hy kan groei. En wanneer daai saad groei en hy maak 'n lig, dan druk hy die duisternis uit in jou lewe. Die Heilige Gees groei van binne af en hy druk die duisternis uit in jou lewe. Wanneer daai saad op jou hart val en jy hoor wie Jesus is en jy maak hom af as a foolish God, dat hy is maar net nog 'n God, dan kan die saad nie ontkiem nie, so die duisternis smoor, maar wat hy sê, van die saad wat tussen die dissels val, het die saad gesmoor, net het dood gegaan. Nou, die twee woorde wat ons oor gaan bedien, vanmôre spesifiek, is, they did not glorify God, for who he is. Nou, die woord glorify beteken to praise or to worship. They did not glorify God, they did not praise God, they did not worship. Hulle het nie God aanbid vir wie hy is, nie. Nou, ons is gemaak vir baie spesifieke doel. Okay. Ons is nie 'n eksperiment nie, ons is nie per ongeluk nie, en ons is nie onbeplant nie. Ons is nie 'n eksperiment nie, ons is nie per ongeluk hier nie, en ons is nie onbeplant nie. Ons was beplant en wonderlik aan mekaar gesit vir die doel hier op aarde. Hoor mooi wat sê Jeremia 1 vers 5. Before I formed you in the womb, I knew you. Die Here het presies geweet, voor hy ons in ons moederskoot aan mekaar gesit het, het hy presies geweet wie ons is, oor jou gedroom, oor jou gedink, jy was beplan, okay, vir 'n spesifieke doel op aarde. Ek is 'n tafelmaker, Paulus was 'n tentmaker, ek is 'n tafelmaker,
As jy my los en geef my kettingsaag en 'n grinder, dan bou ek 'n tafel, dis wat ek wil doen. Dan, en elke tafel wat ek maak, het ek 'n gedagte in my kop, my oë is toe en ek droom oor hierdie stukke hout en ek dink hoe hy gaan lyk, ek gaan hom hier saag, hier saag, hier saag, hom hier afskuur, bietjie hier afhol, uithol en daarso vir hom 'n poot aan sit en dit gaan 'n koffietafel wees. Die doel waarvoor hy gemaak kan word, gaan 'n koffietafel wees en die doel sal in volle werking kom wanneer hy nie weerstand bied wanneer iemand 'n koffiebeker op hom sit nie, maar die koffiebeker akkommodeer. Then he will glorify, that table will glorify me as the creator of the table. Okay, hy gaan nie weerstand bied teen dit nie, hy gaan my eer bring en dit gaan my trots maak om te sê dat ek hierdie tafel gemaak. Nou, before I formed you in the womb, I knew you. Jy was beplan vir 'n spesifieke doel. Nou hoor mooi, hoe glorify ons God? John Piper skryf die volgende. To glorify God means to give glory to Him. The word glory as related to God in the Old Testament bears with it the idea of greatness and splendor. In the New Testament, the word translate glory means dignity, honor, praise and worship. Dignity, honor, praise and worship. Putting the two together, we find that glorifying God means to acknowledge His greatness. Hoor mooi, glorifying God means to acknowledge His greatness and give Him honor by praising and worshiping Him, primarily because He and He alone deserves to be praised, honored and worshiped. God's glory is the essence of His nature, and we give glory to Him by recognizing that essence. To glorify God is to lift up His attributes, His holiness, His faithfulness, hoor mooi. To glorify God is to lift up His attributes, His holiness, His faithfulness, His mercy, His grace, His love, His majesty, His sovereignty, His power. To name a few, rehearsing them over and over in our minds and telling others about the singular nature of salvation only He offers. Nou, dit is hoe ons die Here eer, hoe ons hom glorify, is om constant sy attributes vir hom terug te bring. En te sê, Vader, maar jy is faithful. Here, U is almagtig, U is groot, U is liefde, U is wonderbaarlik. En dan sê hy, om dit te deel met ons omliggende sirkel mense, van met wie ons te doen gaan, dit is om die Here te glorify en om nie te resist wanneer hy ons wil gebruik of deur ons wil praat of ons 'n woord gee vir iemand anders nie. Nou, hoe of wanneer doen ons dit? So, ons was geskep vir 'n doel en ons doel was om die Here te eer. Hoor mooi, onthou weer wat sê Romeine 1:20. Although they knew God, they did not glorify Him. Hulle het gekies om hom nie te eer nie. Die konsekwens van om jou kar te ry en jou oë toe te maak is 'n ongeluk. Daar is nie uiteinde rondom dit nie. Die konsekwens van om te lewe met die wete dat daar is 'n God en jy was geskep vir hom en te kies om hom nie te eer nie, do not glorify Him, hoor, waar in jou binnenkamer en die manier hoe jy lewe, nie net met jou lippe nie, hoor mooi. To glorify is a lot more than using your lips. It must be a lifestyle. Jou hele liggaam moet getuig van die manier hoe jy die Here eer, hoe jy ander benader, hoe jy om ander is, om hulle lief te hê en die Here se werk ten toon te stel van wat hy binne in jou gedoen het. Jou getuienis te deel waar jy gaan in die evangelie ten toon te stel deur die manier hoe jy lewe. So hoe of wanneer doen ons dit? Wanneer jy so voel en wanneer jy nie so voel nie. Belangrik om die volgende te hoor. When do we glorify God? When you feel like it, when you don't feel like that. 1 Korintiërs 10:31. So whether you eat or drink or whether you do all that you do, you must do, or whatever you do, you must do it to the glory of God. So whether you eat or whether you drink or whatever you do, do all to the glory of God. Die manier hoe ons eet, die manier hoe ons drink, die manier hoe ons mense omhaal, onthaal, die manier hoe ek iemand groet, die manier hoe ek vir die ou wat my kar oppas, smal en vriendelik is, die manier hoe ek die waiter hanteer, die manier hoe ek met die mense in die kantoor praat, die manier hoe ek voorberei vir die woord, die manier hoe ek bid, die manier hoe ek my kind soen as hy gaan slaap in die aand en hoe ek met oop arms op die bank sit as hy in die oggend aan my toe hardloop. We must do it for the glory of God, want hy is almagtig en omdat hy in ons is, moet sy attributes uit ons uitvloei en gesien kan word binne ons, so dat mense kan sê, wow, die Here is almagtig, wat hy in hierdie persoon se lewe gedoen het is great, ek moet hom ken. Met alles wat ons doen, ons moet lewens lewe wat wys dat ons God eer met wat ons doen en nie net met wat ons sê nie.
Dit is baie makkelijker om een godly leven te praat as om een te leven. Het is baie makkelijker om te teach oor een lifestyle of prayer as om een lifestyle of prayer te leven. En denk vir jezelf die volgende, hoe makkelijk sê vir mense, hoor jy, ek bid vir jou, ek is saam met jou, ek fight saam met jou hierdie fight. Hierdie corona, jy het corona, ek fight saam met jou hierdie fight. Die vraag is, fight jy in die geest dit saam, hoor mooi. You cannot speak yourself out of a situation. You cannot by speaking get yourself out of a situation. Jy kan nie jouself uit die situasie uitpraat nie. You pray yourself out of a situation. Want God haal ons uit. As jy jouself uit die gat uit kon haal, dan het jy uitgeklim. Daarom kort jy Here wat jou uit die gat uithaal en jou neersit. En daai gebeur in gebed, nie net confess en praat met mense oor dit nie. You need to pray if you want to see change. Jy kan nie net 'n Christen lewe praat nie. Jy moet dit lewe. Nou die tweede ding, so die eerste ding waarvoor ons absoluut geskep was, was to glorify God. En in glorify wat hy sê is to honor God. En ons gepreek oor honor God, en dis om te sê, Here, ek gaan my lewe in tentoonstelling laat wees van wie u is, en mense die voorreg gee, om wanneer hulle by my kom met u te doen te kry, en ek my lewe inrig volgens dit. Die tweede ding is, know what they thankful. So, Romeine 1:20, so although they knew God, they did not glorify him as God, nor were they thankful. Tweede ding, daar weer aan die vergelijking, jy rij met jou kar en jy maak jou oor toe. Okay. Die consequence is, jy gaan een ongeluk maak, maak jy saak wanneer nie, iwerste. Die consequence van om die Here nie te eer nie, en om nie dankbaar te wees toe oor die Here nie, okay, daar is nie ander consequence nie, die skrif sê, you will become futile, and darkness will come. Dis die twee goed wat definitief met jou sal gebeur. Dankbaarheid en eer aan God bring is altyd saam. If you do not glorify, praise or worship the Creator who He is, you will not be thankful for the creation He has made. If you do not glorify the Creator for who He is, you will not be thankful for the creation He has made. Psalm 100 vers 4 is 'n skrif wat al so baie bedien was en hy sny my hart elke keer wat ek hom hoor en hy sê, enter into his gates with thanksgiving and into his courts with praise. Be thankful to him and bless his name. Nou, ons is in 'n tyd waar daar ontsettend baie seer, dood en hartseer rondom ons is op hierdie stadium. Baie siektes is, ons is op 'n crazy tyd. En ek acknowledge precies waar ons is. Ek en Marita was precies 'n jaar terug in corona gewees en ons is na 'n jaar nog steeds in hierdie ding, ons het nog steeds neeweffekte, ons sukkel nog steeds om te proe, ons reek is nog steeds nie reg nie, ons het constant beleef, ek met die te hoofpyne vir 2-3 dae lang, constant na die ding, daar is een constante laaste 2 maande, constante naarheid, wat ons constant tyster, wat een neeweffek net bly, en dis 'n jaar in, maar wanneer ek in gebed intree, ek begin elke keer met, Dad, dankie dat ek lewe. Dad, dankie vir u goedheid. Dankie vir u guns. Dankie Here vir nog 'n dag. Dis beter om my kind naar te kan sien elke dag as ek naar is, om hom te kan sien elke dag as wat ek dit nie sou gemaak het om hom nie te kan sien nie. Dis beter vir my kind om sy pa elke dag te kan sien, al het ek 'n ontsettende hoofpyn en hy kan op my skoot sit en ek kan hom lief in my arms om omvou as wat ek weg sou wees. Enter into his gates with thanksgiving and enter into his courts with praise. Dit is wat die Here sê and bless his name. Hoekom jy by die Here in tydens gebed? Is iets wat ek wil vra wat by my opgekom het is, val ons by die koning in met ons emosie? Val ons by hom in met die las wat ek vandag gedra het konstant? As ek by hom inkom, val ek in en sê meer, hoekom gebeur hierdie? Tydens gebed, ek was verlang om my lewe op 'n plek dat wanneer ek in die aand bid, die eerste ding wat ek bid, ek kan nie vinnig genoeg om my oë toe maak om te bid om te sê, Here, beskerm my net, jy moet asseblief nie laat iemand inbreek nie. Oké, daarom het ek dit gebid, ons is nou veilig. Maar om in te spring en te sê, Father, thank you for what we have. Dad, dankie vir die hek wat ek het en vir die veiligheid wat ek het. Dankie vir die engele wat by my hek staan. Vir die engele wat by my ruiter staan. Dankie Here dat u ontferm oor my. Dankie dat u 'n goeie pa is. Here, soos ek dit nie gaan los, dat 'n man in die straat wat my kind nie ken nie verby hom loop en hom aanval en hom slaan nie. Ek gaan nie dit net los nie, Here. So los u nie my, dat iemand net my seer maak nie, Here. Vader, dankie Here dat u na my kyk. Dankie Vader dat u ons oppas, Here. En dan dat beskerm ons. Here, as daar iemand kom, Here, ons acknowledge ook dat die duivel loop rond soos 'n brullende leeu. As daar iemand kom, dat maak my vroeg wakker. Laat ek besef, Vader is iemand. Here, bewaar my gesin, beskerm, gee vir my
Luister, but you enter into his courts with thanksgiving, you come into his courts with praise. En daai is die essence van ons. Omdat ons weet wie God is, moet ons hom glorify, want dis wie hy is. Niks van wat hy vir ons hoef te doen in die begin nie, ons moet hom nie glorify, want dit wat jy sien, moet jy hom eer. En dan die volgende ding, you need to be thankful for what he has already put in place. As jy op die aarde is en jy staan vandag en jy haal asem, moet jy dankbaar wees vir die bome wat die Here gemaak het, wat suurstof verskaf. As jy nie dankbaar is vir dit nie, dan gaan jy tenminste nie dankbaar wees vir die Here nie, hoor mooi. If you are not thankful for the created things, you will not be thankful for the creation. As jy die created goeders wat hy gemaak het afmaak as iets wat ek maar net verdien, dit is my reg, dan gaan jy ook sê, dit is my reg om hom te dien of my reg om hom nie te dien nie. Sit dit vir jouself in 'n plek. As jy nie die Here wil dien nie, jy is nie dankbaar teenoor die Here nie, hou op asemhaal wat hy gemaak het. Hou op suurstof gebruik wat hy gemaak het. Hou op die grond staan wat hy gemaak het. We need to glorify him. Ons was created vir dit and we need to be thankful for him. En ek wil met julle kort stuk deel en ek maak klaar met Job 1 vers 13 tot 19. En hoor Job se hart hoe hy na die Here toe kom. Ek gaan vir julle breek dan gee in 4 punte. Job 1 vers 13. Job se kinders is besig om 'n fees te vier by sy oudste seun se huis. 'N diensknegt kom na Job toe aangehardloop en hy sê, diensknegt sê, beeste en esels is gesteel en al jou diensknegte wat jy gehad het, is doodgemaak deur die Sabeers, deur mense, aanval deur mense. 2. Vier van God het geval, kom die volgende uit terwyl hy enig praat, die volgende diensknegt en hy sê, vier van God het geval en al jou klein vee verteer. 3. Die gladiëers het al die kamele gesteel en jou dienaars doodgemaak. 4. 'n wind van die woestyn af het gekom en jou oudste seun se huis se muur laat omval en al jou seuns en dogters is dood. Alles gebeur in 'n kwessie van 2-3 ure wat Job besig is. Die een kom in, die volgende een kom in, die volgende kom in en Job verloor in 'n oomblik alles. Hoor mooi wat doen Job in Job 1 vers 20 tot 22. Then Job arose. He tore his robe and he shaved his head. And he fell to the ground and he worshipped. Hy acknowledged die seer, hy is nie naïef nie. Hy skeer sy kop, dit was 'n manier van rou betoon en hy skeer sy garment, hy skeer sy klere. Laat almal kan sien die man het seer en hy is hartseer oor wat gebeur het. Hy is nie naïef en hy gaan net aan en sê, ag, verstaan ek, het nie emosie in geval nie. Hy skeer sy hare af, laat almal kan sien, hierdie ou het alles verloor en skeer sy klere. And he fell to the ground and he worshipped and he said, naked I came from my mother's womb and naked I shall return there. The Lord gave and the Lord has taken away. Blessed is the name of the Lord in all and all his and all, sorry, this Job did not and in all this Job did not sin or charge God with it. In hierdie tydperk van waar ons is, wil ek jou vra, waar daar baie seer is en waar daar baie hartseer is, stiek by waarvoor jy create was. You were created to glorify God. En ons eer die Here nie oor wat om ons gebeur nie, ons eer die Here vir wie hy is. En die ding is hoekom ons begin ondankbaar wees, is omdat ons oor van die Here af ons begin kyk na wat hier gaan. En ons emosie begin bepaal oor hoe ons voel oor die Here. My hart is ontsettend seer som die ouens in die gemeente wat iemand verloor het. Ek is hierdie week baie emosioneel en dit is my baie taai. Maar ek wil jou vra, eer die Here vir die tyd wat jy reeds gehad het saam hulle. Rou, daar's 'n tyd vir rou. Rou, skeer jou hare af, skeer jou klere as jy moet en rou, neem afskeid. Maar maak dit mooi vas en sê Dad, dankie vir dit wat nog hier is. Dankie vir die wat nog hier is. Here, U het gegee en daar's iemand gevat. Here, ek eer U vir die paar jare wat ek gehad het saam die persoon. En Dad, U is almagtig en U is groot en terwyl ek nog hier is, gaan ek dankbaar wees vir die suurstof wat in my longe is. And I'm going to praise you, Father, because you are worthy. And I'm going to thank you for who you are. Here, ek wil nie hê my gedagtes moet futile word nie. En hier is die plek vir duister nie, Here. Want is gevul met U lig en met U liefde. Ek gaan vir jou bid. Ek hoop jy het 'n wonderlike week. Ek hoop die woord sny jou hart. Ons gaan volgende week aan met Romeine 1. En ek hoop jy leer iets van die Here se hart. Dankie vir U liefde vir ons gesin, of ons gemeente. Ek kan maar sê ons gesin.
En dankie Here vir u liefde, Here, dat u ons beskerm. Vader, bewaar elke een wat die woord hoor vandag en mag ons oorloop van die liefde. Dankie vir wie u is. Amen. Ek hoop jy het 'n wonderlike week. Mag die Here jou bless. Mag sy hand op jou wees. Amen.